Welkom graad 8 by hierdie wiskunde les. Julle in hierdie enetjie gaan ons kyk na bewerkings met telgetalle. Julle moet nou nie die mekaar raak nie. In die vorige les het ons bietjie gekyk na die volgorde van bewerking met telgetalle. In hierdie enetjie gaan ons kyk na verskillende bewerkings wat ons met die telgetalle kan doen. So kom ons begin en ons kyk na ons eerste enetjie. Ons eerste bewerking julle wat ons by telgetalle gaan doen is te doen met optelling. Ons gaan kyk hoe om 67 plus 32 makliker te kan optel. Ons eerste ding wat ons gaan doen is ons gaan hom in sy getal waarde opbreek. Dit beteken ons gaan hom in sy 10e groepies en in sy 1e groepies opbreek, want daarso het ons net te doen met 10e en ons het net te doen met 1e. Goed, so ons gaan sê 60 plus 7, 30 plus 2. Dan julle wat ons verder gaan doen is, ons gaan dan en ons gaan hulle groepeer. So ons gaan dan nou hulle rondskuif, ons gaan ons 10e by mekaar tel en ons gaan ons 1e by mekaar tel. Wat dan op die ou end vir my, 60 plus 30 geef my 90, 7 plus 2 geef my 9. En hier julle het ons nou makkelijk kon uitwerk dat 67 plus 32, ons het dit nie nou vertikaal gaan doen nie, ons het nou gesien dit is 99. So hierdie is 'n ander manier julle, om telgetalle, positiewe heelgetalle, te kan uitwerk. En hierso het ons die gebruik waar ons die beide getalle opgebreek het in hulle getalwaardes. As ons dan nog gaan kyk om die vertikaal te doen julle, die vertikaal hierso het ek vir julle sê dit nie vertikaal, maar as ons hierso gaan en ons gaan doen vertikaal en ook hierdie vertikaal julle help ons om hom te gaan toets. Ons gaan toets of ons hierso reg uitgewerk het. En soos julle hierso kan sien by vertikaal, het ons toe ook by 99 uitgekom, want 7 plus 2 is 9 en 6 plus 3 is 9. En as julle ook hier so mooi kan sien, het ek eerste my 1 gaan optel en ek het toe my 10 gaan optel, wat ek hier so in 'n mate precies dieselfde gaan doen het, waar ek hulle gaan opbreek het in hulle groepe. Alright, in hulle plekwaardes. As ons nou nog eenetjie kyk by optelling julle, gaan ons bietjie kyk na 3 syfers. Hoe om 3 syfers makliker en vinniger ook te kan optel sonder om vertikaal te gebruik. En hierso julle gaan ons gaan en ons gaan hulle ook opbreek in hulle getalwaarde. So ek het hulle in sy die 267 het ek in sy honderde, sy 10e en sy 1e gaan opbreek en hierso het ek hom ook in sy honderde, sy 10e en sy 1e gaan opbreek. Nou soos julle kan al klaar dink, ons gaan nou en ons gaan hulle nou groepeer. Ons sit ons honderde by mekaar, ons sit ons 10e by mekaar en ons 1e by mekaar en dan tel ons elke hakkie apart op. Hierso het ek 200 plus 300 geef my 500, 60 plus 20 geef my 80 en 7 plus 8 julle geef my 15. Nou gaan ons in ons werk. Eerste gaan ons en ons gaan hierdie twee optel. Dit werk nog steeds by volgorde van bewerking. Julle doen 1 stap per bewerking. Al het ek hierso gegaan en ek het hulle klaar nou gaan neerskryf met hierdie julle, gaan jy nou en jy gaan tel eerste daai twee op en dan daai en som. Hierso het ek 580 gekry plus 15 en ek het my antwoord dan nou vinnig gekry as 595. As ons dan nou gaan kyk om het vertikaal te gedoen het, sal julle sien ek het gesê 7 plus 8 gee vir my 15 en ek vat daai enetjie oor na 6 plus 2 gee vir my 9. Is dit 9? 6? Nee, dit geef my 8, na, plus al 1 geef my 9, en 2 plus 3 geef my 5, en daar kan julle sien, my antwoord is al 2, 595. So vertikaal kan jy ook gebruik, maar hierdie is 'n anderste manier om dit ook vinniger te kan sien, en dit vinniger te kan uitwerk. Julle nou gaan ons bietjie kyk na aftrekking. Ons gaan nou 2469 minus 1328 van mekaar aftrek. Hier gaan ons ook die getalle opbreek in hulle getalwaardes. Okay. Ons het die eerste enetjie, sal jy sien, sy getalle is positief. Hoekom julle? Want hiervoor staan 'n positief. Hierdie getal is 'n positiewe getal en ek het 'n negatiewe getal van hom afgetrek. Daarom het die laaste getal wat ek opgebreek het, elkeen 'n minus. Julle moet mooi kyk daarna, né? So jy het raak gesien hierdie, daai teken wat minus is, is by hierdie een, hy's vas aan hom, julle. Ek kan hom nie van hom wegvat nie. Hierdie is 'n negatiewe getal want ek trek hom van 'n positiewe getal af. Goed. Daarom is die eerstes het 'n plus en die ander het 'n minus.
Nou gaan ons en ons gaan groepeer hulle. Ons gaan groepeer die duisende, die honderde, die tiende en die ene. En ons gaan trek elke hakkie apart af. Daar het ek 2000 minus 1000 geef my 1000. 400 minus 300 geef my 100. 60 minus 20 geef my 40 en 9 minus 8 geef my 1. Nou gaan ons en ons gaan tel apart op. Ons gaan eerste daai twee optel. As ons hulle optel, dan kry ons 1100. Dan gaan ons en ons tel daai twee op. Dis 1100 plus 40 geef my 1140 en dan gaan ons en ons tel die enetjie by. En dit is dan, hoekom tel ek hierso by julle? Want ek het klaar afgetrek. Nou, jy kan net hierso gaan en die getal klaar gaan skryf as 1141. Jy gaan by dieselfde uitkom, maar ek wil graag al hierdie sien, want weet jy wat, dan weet mense, jy verstaan die volgorde van bewerking in die eerste plek, en jy verstaan hoe om die goeders by mekaar te sit, sodat jy nie verkeerd optel nie. Dit gaan later aan het wees, waar jy dit letterlik hier gaan stop, en net die getal gaan skryf, maar hierdie julle is nou belangrik, sodat jy seker maak, jy sien alles mooi raak, jy sien elke groep mooi raak. As ons kyk na die vertikale aftrek, dan het ons 9 minus 8 is 1, 6 minus 2 is 4, 4 minus 3 julle is 1, daai enetjie moes nie daar gekom het nie, hy het per ongeluk saamgekom, 2 minus 1 is 1. Ok, so daai enetjie moes nie daar gewees nie, en my antwoord is 1141, hulle 2 is precies die selfde. Goed, alright, as ons dan nou verder gaan, gaan ons nog steeds kyk met aftrekking, maar julle, ek het hier so nou hierdie enetjie nou hier gesit, want hierdie wys vir my, ek het ekstra hulp met hierdie ene nodig, hoekom? Want julle, hierdie enetjie gaan ons moet gaan leen. Wat jy eerste gaan doen is, is jy gaan en jy gaan breek hulle op. Na? So dis ons eerste stap, jy gaan breek elke getal op in sy getalwaardes. Dan gaan jy gaan skryf om in sy hakkies. Hierso het ons hulle nou so gaan skryf, sien jy? En jy gaan sit in nou hakkies om elk ene, want elke groep is dan nou, sien jy hierso. Maar nou julle, kom ons kyk gaan na elke hakkie. Hierso is 7000 minus 2000, is reg, ons kan dit makkelijk doen. Hier is 100 minus 200. Hierso gaan ons iets sê, hier is 20 minus 20, ons gaan dit nog kan doen. 9 minus 8, ons gaan dit nog kan doen. Maar, sien julle by ons tweede hakkie? Kort ons, ek kan nie vir jou sê 100 minus 200 nie, want ek het net 100, ek kan nie vir jou 200 gee nie, so wat moet ek doen? Ek moet gaan leen julle. So wat doen jy? Jy gaan en jy gaan neem 'n volle groep van die vorige ene. So van hierdie enetjie, van die positieve groep, moet jy 'n volle groep gaan vat en jy vat dit oor. So jy trek daai enetjie dood, jy sit, jy gaan 'n volle groep nou vat en jy gaan plaas hom by die volgende ene. Sien julle? Ja, ek het hieronder gaan skryf, dis wat ek oor het, so ek het gesê, ek het 7000, ek het 'n volle groep gevat, so ek het nou net 6000 oor. Maar, hierso het ek om nou gaan bytel, sien jy hierso? So ek het nou gesê, plus 1000, gaan nou vir my, hoeveel gee julle? Dit gaan nou vir my 1100, en nou kan ek makkelijk gaan, en ek kan daai 200 van dit gaan aftrek. Sien julle wat ek hier gedoen het? So ek kan, sit hakkies om. Nou gaan ons eerste hakkie doen, en ons gaan sê 6000 minus 2000 geef my 4000, 1100 minus 200 geef my 900, 20 minus 20 geef my 0, en 9 minus 8 geef my 1. Hier sal ek nou vir jou gaan wys hoe om te gaan leen by die vorige ene. Nou gaan ons, en ons gaan tel daai twee eerste by mekaar wat vir my 4900 gee, en op die ouwe het ek 4901. Onthou wat ek vir jou gesê het, jy gaan later aan hierso stop, jy gaan later aan net vir my kan sê 4901, maar tans nie, tans doen jy hierdie stappe by, so dat jy mooi seker is, jy sien dit alles raak. Julle, as ons om vertikaal gaan doen, gaan hy so lyk. Ek gaan sê 9 minus 8 geef my 1, ek het 2 minus 2 is 0, hierso het ek 1 minus 2 kan nie, so ek gaan leen 'n volle groep, daar bly 6 oor, hierso bring ek om nou oor, so ek het nou 11, minus 2 geef my 9, 6 minus 2 geef my 4, hierso is my antwoord 4901, en hierso is my antwoord 4901. Het julle nou gesien wat hier gebeur het? Ek glo dit is nie moeilik nie. As dit ook vir jou nog bietjie vrae is,
kyk hom weer, gaan weer terug, doen jou eie som, probeer hom, en doen hom vertikaal ook na, en dan toets jy jou antwoord so. So hierdie is nou die manier waar ons aftrekking met telgetalle kan gaan doen waar ons moet gaan leen. Goed julle, hierso gaan ons met vermenigvuldiging werk, en ons gaan die distributiewe beginsel gebruik. Ons gaan gaan en ons gaan groepies maak, waar ons op die ou end dit gaan groepeer, en ons gaan hakkies gebruik hierso, en ons gaan later aan dit rondskommel ook. Maar die distributiewe beginsel is waar ek hakkies moet wegvat. Ok, so ek moet op die ou end my hakkies verwyder. Maar eerste gaan ons gaan en ons gaan hom nou opbreek in sy getalwaarde en dan julle moet ek die distributiewe beginsel gebruik en die hakkie wegkry. Ok, so dis wat ons hierso gaan doen. Ons gaan dit opbreek in sy getalwaardes, dit gaan op die ou end in hakkies geplaas word en ons gaan die hakkies moet wegkry. Op die ou end moet daar nie hakkies wees nie. Wat ons dan nou volgende doen julle eerste? Voor ons na daai ene toe gaan, het ek gegaan en ek het hierdie die grootste enetjie eerste gevat en ek het hom gaan opbreek in sy getalwaarde. Nou dat toe ek gegaan en ek het daai ene, ek moet ek met elk ene vermenigvuldig. Om die hakkie weg te kry julle moet ek dit doen. So toe ek nou gegaan en ek het gaan sê 24 maal 60 en 24 maal 4. Ek gaan nou hierdie skryf bietjie wegvat sodat jy nie die mekaar raak nie. Wat het ek nou gedoen julle? Ek het toe nou gegaan, eerste, ek het daai nou met mekaar gaan maal, en ek het daai nou met mekaar gaan maal. Maar wat ek toe nou verder my volgende stap doen, is ek gaan breek die 24 ook af in sy getalwoord. Dus ek maak hom ook nog kleiner, ons maak hom kleiner julle om het makkeliker te maak. Nou, staan daar 20 plus 4 maal 60, plus 20 maal plus 4 maal 4. Nou moet ek gaan, julle, waar ek hierso gegaan het en daai ene met elkeen vermenigvuldig het, moet ek nou hierdie 60 met die eerste hakkie gaan vermenigvuldig en die 4 met die tweede ene. So kom ons kyk nou gou-gou, hoe lyk dit? Nou gaan ek gaan en ek gaan sê 20 maal 60 wat ek gedoen het en 4 maal 60. 20 maal 4 en 4 maal 4. Ok, nou gaan ons dit in 'n mate makkeliker kan doen, so daarom ons breek op. Ons gaan aan en ons breek hulle op en ons breek hulle op en ons breek hulle op, maar ons gebruik hakkies en op die ou en my distributiewe wet sê, ek moet die hakkies verwyder. Goed, as ons nou gaan en ons gaan sê 20 maal 60, een makkelike manier om te sê, jy vat die vorigis, jy gaan sê 2 maal 6 is hoeveel? Dit is 12, nou, dit is 12, hoeveel nulle is daar julle? Daar is 2 nulle, sien jy? Hierso gaan jy sê 4 maal 6 is 24, maar daar is 'n 0. So jy gaan skryf die 0, dat ek nie daai tweetjie mooi maak. 2 maal 4 is 8, en daar is 'n 0, so jy bring die 0 af. 4 maal 4 is 16. Goed, kom ons kyk of ek het reg gedoen het. Sien julle daarso? Ek het dit reg gedoen, nou. So, ek het dit hierso geskryf, ek het jou sê 2 maal 6 is 12, en ek bring die 2 nulle ook. 24 met die 0, 8 met die 0 en 16. Nou julle, kan ons dit gaan optel. So jy gaan eerste gaan, en jy gaan die eerste 2, gaan jy vir my eerste optel. Ons gaan nie gaan dadelik, want dit is hierdie. Sien hier ook om wat ek gesê, jy kan nie nou hierso net gaan en vir my 'n antwoord gaan skryf. En hier moet jy nou elke keer gaan. So daarom het ek vir jou met die vorige sessie jou aan, om het die hele tyd net so stap vir stap te doen. 1200 plus 240 is 1440. Nou volgende, gaan jy en jy gaan tel daai twee by. Nee, wat het ek gaan doen? Sien julle wat het ek gaan doen? Ek het gegaan en ek het hierdie twee eers gaan optel. Hoekom? Want dis makliker. Daai gaan dalk vir jou bietjie moeilik wees. Hierdie is makliker om op te gaan tel. So jy gaan tel hulle eers op. So daarom kan jy, jy kan verskillendes eers gaan optel. Want ons is by optelling nou, né? Nou gaan jy en jy gaan tel hom op. As daai vir jou nog bietjie moeilik is, dan gaan doen jy die vertikaal. Goed. Jy gaan doen die vertikaal, ons gaan nou na daai enetjie kyk, want daar het ek om vertikaal gaan vermenigvuldig, maar as daar vir jou moeilik is julle, dan gaan sê 1440, want jy mag nie sakrekenaar gebruik nie, hoor julle, plus 9 is 6, 0 plus 6 is 6, 4 plus 9 is hoeveel julle, daar kry ek 13, 1 plus 4 is 5, en 1, en daar kan jy sien, my antwoord is die selfde. Nou, om ook om te toets, gaan ons om vertikaal doen. Jy gaan sê 4 maal 4 is 16, jy sê die 6 bo. 4 maal 6 is 24 plus nou 1 keer is 25. Maar jylle, omdat ons nou met 10 onthou jy, jy sit in 0. Nou, moet nie die 0 vergeet nie, jy sit in 'n 0. Nou gaan jy sê 2 maal 4 is 8,
2 maal 6 is 12 en jy gaan tel nou op. Sien julle dat my antwoord is dieselfde? So vertikaal kan jy ook gebruik, dis ook vinnig, maar hierdie enetjie leer my om hom uit te brei, om hom makkeliker te maak, so ek wil leer jy met hierdie beginsel ook leer, die distributiewe ene waar ons het gaan opbreek, op die ouwe hakkies gaan sit en ons gaan die hakkies moet verwyder. Nou julle het ons deling. Deling werk bietjie anderste, so kom ons kyk hoe ons deling gaan doen. Eerste plek is, ek gaan gaan en ek gaan my grootste getal vat, en ek gaan hom opbreek in sy getalwaarde. Sien julle wat ek gedoen het? Het sê 500 plus 70 plus 6. Kan ek nou gaan en 4 deur elkeen van hierdie gaan deel? Nee. Ek moet nou gaan en ek het nou gegaan en eerste hierdie ene, my honderde, gaan reg maak so dat ek 4 daardeur kan deel. En wat is die makkelijkste? Dis 400, nou, so ek het daar een van die honderde oorgevat hierdie kant toe, so nou is hy 170. So my honderde is nou reg, nou, ek gaan op die ou end 4 deur hom kan deel. Gaan ek hierdie middelste ene, gaan ek 4 deur 170 kan deel? Nee, hoekom nie? Want, julle sal dadelijk sien, 4 gaan nie deur 17 gaan nie, so as ek hom deur 17 wil deel, gaan hy nie gaan nie, nou, so ek moet hom nou reg kry, maar ek gaan hom deur 16 kan, wat op die ouwe van my 160 gaan gee, nou, so, ek skuif dan 'n 10 oor, so daai ene is nou reg, kan ek hom deur 16, yes, so jy toets dit so, jy kry eerst die 100 reg, so dat jy 4 deur hom gaan kan deel, so dit wat nie daar moet wees nie, skuif jy oor na jou volgende groep toe, hierso het ek nou, wat is hier te veel, hier is 'n 10 te veel, onthou, as jy hierso gaan, ne, ek het toe nou gegaan en ek het gesê 160, is die antwoord ons gehad het, ons het 170, maar ek het gesê 160 gaan werk, jy vat jou eerste enetjie na, want as jy lang deel of kort deel gaan doen, dis hoekom ek gesê het, dan sou jy deur 16 om kon deel, so dis hoekom ek toe nou hierdie een gekies het, so jy kan het so toets, hy sou nie deur 17, daar sou 'n res oorgebly het, na, en 4 gedeel deur 0 is op die ou end 0, na, goed, 0 gedeel deur 4, na, so 4 kan nie 0 ingaan nie, jy kan nie sê 4 gedeel deur 0 nie, dit is 0 gedeel deur 4, na, en 16 gedeel deur 4. Nou julle, nou kan ek gaan en ek kan 4 deur elkeen van hierdie gaan deel. As ek 4 deur 100 gaan deel, gaan ek 100 kry. As ek om hierdeur gaan deel, gaan ek 40 kry en hierdeur gaan ek 4 kry. Goed, so jy gaan nou en jy gaan deel om deur elkeen. Sien julle daar? Nou het ek 100 plus 40 plus 4, jy kan hom net so, hierdie is nou makkelijk, so in hierdie geval het ek dadelijk net gegaan en ek het gaan sê 144, as jy hom apart gedoen het, sou jy 140 gekry het, plus 4, en dit sou vir my 144 gegee. Nou julle gaan ek om in langdeling doen, wat ek nou gesê het, 4 gaan in 5 in net 1 keer, en dis waar ek my 400 toe nou gekry het, want dit is dier die 400, so dis hoekom ek toe nou gesê, dis 400, toe was daar 170 oor, sien julle daar, is weer die 17 wat ek van praat, maar ek kan slegs 16 daar uitkry, so dit is 4 keer, na, wat 16 is, wat dan nou op die ou end, toe nou vir my gesê, so kom ons doen, gau weer die lang deel, 5 gedeel deur 4 is 1, want ek gaan net 1 keer daar in, na, dan maal jy om, dan kry jy minus 4, waar dan nou vir my enetjie gee, bring daar enetjie dan om ons nou af, na, kom ons hersien, so my gaan gaan lang deel, 17 gedeel deur 4 is, hy gaan net 4, jy gaan net 4 volle groepies van 4 vir my daar uit kan haal, as jy daar 4 met die 4 maal, dan kry jy 16, so jy trek daar af, daar bly enetjie oor, jy bring dan daar die 6 af, wat op die ouwe vir my 16 gedeel deur 4 gee, en 16 gedeel deur 4 is 4, ok, wat dan op die ou end vir my niks gaan gee nie, en daar is my antwoord 144, en daar is my antwoord 144. Ok, so julle, hierdie bring ons dan aan die einde van hierdie les, waar ons gekyk het daarna, waar ons gedink het, waar ons geleer het om nog verskillende maniere te gebruik, om op die ou end telgetalle goed te kan bereken. Ek sien julle in die volgende les, tot ziens.